Almal van ons het 'n gedeelte in die Bybel wat ons wens ons kon beleef. Het jy al ooit gewonder hoe die tuin van Eden moes lyk? Hoe dit sou wees om die wyn te proe wat Jesus uit water gemaak het? Of om deur die see te kon loop met waters aan albei kante? Die laaste ruk trek 'n ander gedeelte my verlange. Jesaja 40 vers 31 wat sê, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Hoe awesome klink dit nie? Wie van ons wou nie al vlieg met arendsvlerke nie, of net vir ewig kon hardloop sonder om moeg of afgemat te word? Daai woordjie afgemat beteken letterlik erg vermoeid, maar nog nie uitgeput nie. Sit dit in 'n ander konteks. Imagine, jy kan in die oggend opstaan sonder om die snooze knoppie een of twee keer te druk en net die dag kan begin. Of om in die aand by die huis te kan kom en nie afgemat op die bank of op die bed te val nie, maar om nog verfris te voel. Of om al jou admin vir die dag gedoen te kry en dan nog steeds kreatief te kan wees aan die einde van dit. Maar dis daardie tyd van die jaar. Ons kan nog aangaan, maar ons kort 'n breek, 'n bietjie stilte, 'n bietjie rustigheid. Dit sal so baie waardeer word. Dit laat my dink aan 'n verhaal van 'n man wat op 'n Afrika safari was en hy het elke dag sy werkers of die mense wat sy bagasie en toerusting moes dra, genadeloos gedryf om by sy volgende bestemming uit te kom. Tot die een oggend, toe weier die werkers net se muur om nog 'n tree verder te gee en niks kon hulle ooreed nie. Uiteindelik toe vra hulle, hoekom weier hulle om verder te loop? Toe antwoord hulle hom dat hulle het nou al vir so baie dae, so vinnig en so ver getrek, dat hulle siele het ergens langs die pad agtergebly. En hulle moes nou eers vir hulle siele wag om weer bietjie by te kom, voordat hulle verder sal trek. Nou, ek kry die gevoel dat dit met ons ook soms so gaan. Ons dryf onsself genadeloos, dinge soos prestasie en ambisie, status en rykdom. Elke oggend skiet ons uit die bed uit om betyds te wees en dan jaag ons deur die dag om by alles uit te kom, die afsprake en deadlines en besigheidsete, skoolaktiwiteite, sport en altyd so baie admin. En dan in die aand val ons uitgeput neer, ons liggame het ons siele agterna gelaat. Nou as jy die gedeelte gaan lees in Markus 1 vanaf vers 32, dan kan jy sien hoe Jesus ook deur 'n bedrywige tyd gaan. Hy het baie mense genees en gepreek en dinge het dol gegaan en die hele dorp het by die deur van die huis waar Jesus gebly het saamgedrom. Jesus was tot laat daardie aand besig en moes seker liggaamlik gedaan gewees het. Maar die volgende oggend vroeg sê die teks vir ons, toe dit nog donker was, het hy opgestaan om by 'n eensame plek te gaan bid. Dit was altyd wat daar vir hom was, maar hy het tyd gemaak vir stilte en gebed om nuwe krag te kry vir die nuwe dag. Toe die lig aanbreek, sê die teks vir ons, toe soek die mense al na Jesus. Simon en die ander disippels kry hom, kalm, vol innerlike vrede en hernieude roepingbewustheid. En hy sê vir hulle, laat ons ergens andersheen gaan, naby geleë dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom. Nou, as dit so belangrik was vir Jesus, kan jy imagine hoe belangrik dit eintlik vir my en jou is. Jy kort nie meer slaap nie, jy kort nie 'n vakansie nie, jy kort nie rustiger weke of minder werk nie. Ons kort stilte en ons kort tyd by die Vader se voete. Ons moet vir onsself tyd gee sodat ons siele weer met ons kan opvang. Dalk is dit tyd om jou daaglikse program so bietjie te hersien en eers tyd te maak vir stilte voor jy die res van jou dag beplan. Jy sal weet wat se tyd vir jou die beste werk, maar sit jou foon op silent of af, kry 'n stil plek en gee jou siel kans om net weer 'n bietjie op te vang. Onthou, jy kan nie vrede en kalmte aanjaag nie. Dit vind jou wanneer jy tyd maak om stil te wees. So sal die Here vir jou krag gee en sal daar weer sin en betekenis in jou lewe kom te midde van die gejaagdheid. Soek 'n bietjie tyd om stil te word by die Here se voete, dan sal jou siel ook weer met jou opvang. Geniet die vakansie en tot 'n volgende keer.